Smaak my. Ons begin 'n video podcast of 'n vodcast. Of ek weet nie wat mense dit noem nie. Ons gesels met mense. Dis maar wat ons doen. Ons praat 'n bietjie diep, dit kan ek vir julle beloof. Ons gaan 'n bietjie na die lawwe kant toe ook, want dit is belangrik om lighartig ook soms te wees. Maar ek dink die belangrikste ding vir my van hierdie vodcast gaan wees is om eg te wees, om bietjie die stories te hoor by van ons gaste wat jy nie noodwendig hoor wanneer hulle nou op groter TV onderhoude is of dies meer nie. So ons wil daai bietjie detail by hulle kry te midde van 'n ernstige gesprek soms. Jy kan hierdie natuurlik nou gaan besigtig op YouTube. Jy weet, al hierdie plekke waar mense social, hulle gaan nou vir my sê waar dit is, want ek weet nie waar kyk mense vodcast nie. Ek het nog nooit een gedoen nie. Maar jy kan dit daar oral, jy kan dit oral gaan kyk. Daar's 'n cloud. Daar's 'n cloud en dan gaan die goed gaan nou na die cloud toe en dan gaan kyk jy dit op die cloud. Jy's op 'n cloud en dan kyk jy na hierdie. Smaak my. Mis bitter lekker. Elvis Blue. Goeiedag. Jep. Jy sing "Vuur op die water", wat is O, nee, o, dis die landry, skuus. "Vuur op die water". Is jy doen nie "Vuur op die water" noodwendig nie, skuusie. Dit is Dis 'n baie nice song. Dit is. Dit is. Dis 'n briljante song. Ek gee glad nie om oor hom te gesels met jou. Sal jy met my raak? Ons praat. Sien jy jouself as vuur op die water? Ek sien myself meer as drie op die water. Ek hoor jou. En daar was 'n tyd wat jy bietjie oorgewig was. Praat met ons oor dit. Hoorie, wat soms gebeur? Dit het al met my gebeur dat mense vir my sê, soos ek is een keer het 'n tannie my op die lughawe gestop. Sy sê vir my, is daai song "Boer sien dans". Ek love daai song van jou. Wil jy? Dis nie my song nie, Maar soms claim jy dit net. Ja, veral as iemand jou En die tannie is so nice. Ek kan nie anders. Ek sê tannie, tannie, hy. So met ander woorde, wat jy vir my wil sê, en ek glo dit nie. Sy het gedink jy's Bobby van Jaarsveld. Is dit Bobby se song? Dis Robbie. Robbie van Jaarsveld. Ek dink is Robbie se. Wat? Nee, dis Bobby se song. Bobby van Jaarsveld. Bobby Wessels. Nee, dit is Robbie. Dag, is Bobby. Dis Bobby. Dit is Bobby se liedjie. Met ander woorde, maar dit is 'n pleintjie vir jou. Sy het gedink Ek vat dit vir my. Ekskuus. Ja, antwoord gerus. Dit is Hallo? Sean, sorry. Listen, just a quick question. Ja. The Linton Elvis Brew. Yes. To the public, is it going to be called the Kleine Elvis Brew Linton? Yes, it's a kleine Elvis Brew. Sean, Kleine Sean, Elvis Brew Linton. Sean. You're live on a podcast. What do you want to say? Hi, everybody. I hope you're doing well. Hi, Sean. It would be awesome. Okay, Sean, I'm gonna Friday. Okay, have a lekker day. I'm gonna talk to you a bit later. Bye. Is dit nou wat jy eintlik doen op 'n daaglikse basis? Bel mense jou en dan vra hulle vir jou besigheidsvrae. Is jy Ja. eintlik nou 'n magnaat? Ek is glad nie. Jy is jy is. Ek is so uit my diep. Jy wil nie eers weet nie. Voel dit vir jou so jy staan nog Ek nog nou het jy hierdie ding wat jy het 'n wat is 'n beast? Partymal, Leon. Partymal voor ek op stage gaan, is ek baie nervous. Maar vandat ek besigheid doen, al waarna ek uitsien is om op die verhoog te wees en voor 'n mikrofoon te staan en te sing, want dit is 'n wonderlike veilige plek. Is jou, ja, met die Besigheid is vicious. Ek het soveel respek vir besigheidseienaars. Ek is glad nie een nie. Maar jy is een. Nee bra, ek is totaal en al. Ek is 'n sanger So wat wat 'n klomp koffiewinkels 'n het. Side hustle het. Ja. Maar sê is want ek dink daai ding in jou kop wat jy skuif en hoe jy jouself sien elke dag maak sekerlik 'n verskil in of dikteer tot 'n mate hoe dit gaan lyk in die dag, maar tog so by hoek of by kroek werk hierdie ding. Het jy Dis natuurlijk het jy nou nie eenvoudig. gedink dit gaan wees wat dit nou is. Nee. Mens kan dit nie voorsien nie, maar dit het iets moer cool geword. Ek is so lucky. Maar hoe jy jouself sien, ek besef net meer en meer. Almal kyk, ja, ek kyk na jou en ek sien iets, maar jy sien iets heeltemal anders van jouself. So ek sien, jy weet, partymal is mens baie onseker, maar jy lyk baie seker. Dit beteken nie jy's baie seker nie. 100%. Jy weet wat ek bedoel. Ja. So hierdie hele Elvis Brew ding was 'n absolute, ek was baie lucky. Want Blue ry met Brew en op die ou end kon ons 'n ding maak werk. Dit kon glue gewees. Ek het ook met 'n great vrou getrou wat 'n Sy is 'n smous uit Krugersdorp uit. Sy sal aan jou enige ding verkoop. En ja, so ver werk dit, maar mens moet kyk wat gebeur. Is dit nog 'n ding wat jy voel, is dit so dit was ietsie wat nou maar bygekom het. Nee, en dit het in COVID gebeur. Ja. Dit het natuurlik gebeur, sekerlik tot 'n mate. Jy het nie al die stappies uitbeplan nie. Wat was daai visie oor oorspronklik met die cool plekke aan George? Wat almal begin besoek het, want dis jou hometown na later jare. Ek het agtergekom een ding wat regtig in my voordeel tel. En ek het nou 'n paar pelle wat regtig, hulle het goed geswat. Een. My pel Preer. Hy's 'n CA. Okay, slim. Slim. Hy het al daai jare ingesit, hy het hard gestudeer, hy het al daai goeders gedoen. Hy's baie slim. Ek aan die ander kant is nie slim nie, Leon. En in baie gevalle in die lewe tel dit teen jou om nie slim te wees nie, maar wanneer dit kom by kanse vat, as jy onnosel is, Fantasties. is amazing. Weet jy hoekom? Want jy dink nie aan al die massas goed wat verkeerd kan gaan nie. So soms, net soms, om stupid te wees tel vir jou, want jy gaan kanse vat wat slim mense nie noodwendig gaan vat nie. En ek het al baie gevat wat heeltemal getank het. Hierdie was een wat nie gevat sou word nie. Moet ek vir jou noem wat getank het? Asseblief. Yes, bro. Presies. Ek het al 'n paar besighede begin. Ek het 'n klompie jaar terug het ek duisende duisende rande spandeer op so 'n educational besigheid wat kinders in die klas gaan op uitstappies met VR goggles. Hey, maar dis cool. Dit is super cool. Ek kan nog steeds nie verstaan dat dit nie gewerk het nie, maar ek het my gat gesien Dubbel en dwars. Dubbel. Ek kan nog steeds nie verstaan nie. Daar's slim mense wat vir my gaan sê hierdie was 'n onnosele idee. Selfs nou met Elvis Brew, toe ek dit begin het, ek het 'n paar pelle wat my regtig baie help. Hulle is slim. Toe gaan ek na hulle en ek het nou klaar lease geteken op hierdie hele ding. Die besigheid is nog nie daar nie. Ek gaan sê vir hulle ek het hierdie idee. Hulle sê, wat ook al jy doen, moenie hierdie doen nie. Moenie Dis koffiewinkel. stupid. Moenie 'n koffiewinkel, is jy mal? Daai aand klim ek in my bed, ek bel my vrou, ek lê so in die fetal position, want ek het vir hulle gesê dis nog net 'n idee. Meanwhile, bro, ek het masjiene gekoop, daar's 'n lease geteken. Ek sê, liefie, ons is in ons hele moer in. Hierdie ding So is dit nou. Soms werk dit. En dan het en hier is dit is maar dit is een van daai cool suksesverhale wat baie van die kere, kom ons noem dit nou maar, vir enige entrepreneur of enigiemand wat 'n besigheid ding probeer aanpak, dit gebeur meeste van die tyd nie so. Exactly. Selfs met musiek. Ja. En dit bly so daai spel wat jy speel. Ek wil met jou chat oor daai ding wat jy uit 'n bietjie meer 'n filosofiese oog. Daai manier hoe jy jouself sien, en ek kan nogals nou daai ding wat mense kyk na jou as Elvis Blue of waar ook al hulle jou dalk in jou loopbaan gesien het, hulle het 'n sekere idee oor jou en hoe jy musiek aanpak, die musiek wat jy uitsit, daar's 'n persona op 'n verhoog. Is vir dit wat ek nou al van jou leer ken het, dit lyk vir my dis basies dieselfde tipe persona wat jy op 'n verhoog sit as wat jy en oor die algemeen besig. Maar dit kan ook nie so wees nie. Ek wil jou sê hoekom ek dit vra. Ek het 'n Engelse onderwyseres gehad, baie briljante vrou. En sy het vir my baie weird lewensadvies gegee wat ek glad nie mee saamstem. Sy het gesê om volwasse te wees is om to be yourself in every situation and be the same in every situation. Dit kan mos nie waar wees nie. Daar's mos 'n wiki wat jy opsit hier. Daar's sekere mense, hoe mense jou beskou, hoe jy jouself sien. Dit moet tog van dag tot dag verskil. Ek reken dit. Ek dink dit doen. My ding met musiek, as jy toe ek nou jonk was, was daar die hele tyd hierdie idee dat ek iemand, jy weet, in musiek, jy moet op die verhoog gaan en jy moet skitter, my bra. Jy moet nou hierdie kamer vat na 'n plek toe en jy moet iets word somehow as jy daar is. Maar soos wat ek ouer geword het, daar is kunstenaars wat ek verskriklik baie van hou, en vir my die beste kunstenaars is die ouens wat nie dit het nie. Wat net is. Nou nie jouself nie. Die laaste ding wat jy ooit moet wees, is jouself, en ek gaan jou sê hoekom ek so sê. Want almal van kleins af sê vir my, wees net jouself, wees net jouself. Maar hoe ouer ek word, hoe meer leer ek myself ken en ek besef, hoor jy, ek is eintlik nie so great nie. Ek is soms nie 'n great vriend nie. Ek is soms nie 'n great man vir my vrou nie. Ek soms nie 'n great pa nie. Dit beteken nie ek probeer dit nie wees nie, maar ek leer myself ken en ek sien hierdie bra wat ek is nie eintlik altyd so great nie. So ek sê altyd, in plaas daarvan om vir jong mense te sê wees jouself, besluit wat se tipe mens jy gaan wees, wat se tipe pel, wat se tipe man, wat se tipe skoolier, wat se tipe werker, wie gaan jy wees? Besluit wie gaan jy wees en mik met alles wat jy het in dit, want as jy jouself regtig ken, dan gaan jy weet mense wat so seker is van hulle self, dit irriteer my. Dit is altyd vir my so plastiek. Mense wat so vol bravado is en maak asof hulle is nou maar net so amazing. Selfs die grootste besigheidsman in die wêreld, as hy dink hy is so amazing net omdat hy so amazing is, as hy nie al die luck sien, al die mense op sy pad sien, as hy nie kan sien wie hy is wanneer hy net daar in sy kamer, dat hy eintlik baie lucky is nie. Ek kan nie sulke mense ernstig vat nie. Ek like mense wat sê, hoorie, ek is eintlik maar bietjie effens broken. Maar yes, ek flip and try my best. Ja ja. En soms kry ek dit reg en soms nie. Ons almal is onseker van onsself by op die slegste van tye of op die beste van tye. En mense wat so moerse seker is van hulle self, hulle is in vir 'n rude awakening een of ander tyd. Ek dink altyd so. 100%. Ek dink dit is so. Die ouderdom leer jou. As jy in jou 40s kom, dan besef jy al hierdie dinge wat jy van mense gedink het, is baie van die tyd nie waar nie. Ek wil graag Ysterswart Brixton Moord en Roof. Het jy dit ooit gekyk? Nee. Frank Opperman. Hy het die, bra, as die mees waar lewenswysheid en dit ego wat jy nou sê. Mense wat dink hulle is donder smart is nie altyd so donder smart nie. Maar dit is so. Dis Jy so. kyk nou na mense en as jy jonger is, dan dink jy, "Wow, hierdie het alles uit." Dit werk nie so het in die regte uitgefigure, lewe nie. ja. Dit en daai is 'n dis 'n proses wat aanhou verander. Is daar sulke mense en jy hoef nie name te noem. Is daar van daai idols wat jy nou opgekyk het toe jy, ek bedoel, want jy sê ou wat nou al van die musiek was vir jou nog altyd in jou sterre tot 'n mate vir jou persoonlik. Is daar van daai ouens wat jy na opgekyk het en gedink het, "Jesus, hierdie is my vibe," of hierdie persoon is ongelooflik goed en ek kyk op na hulle as 'n mens, al ken jy hulle nie? Is daar van daai wat vir jou teleurstelling was toe jy hulle ontmoet het? Want jy het in die Afrikaanse scene omtrent nou al die spektrum gedek van kunstenaars wat optree of waar saam met jy gewerk het ergens by 'n konsert. Is daar van daai wat dalk 'n teleurstelling vir jou was? Ek dink daar is, maar ek het ook agtergekom. Ek ontmoet self baie mense en soms is daar iemand wat ek sien, hierdie ou sê vir my, "Ek wil jou nog altyd ontmoet het." En dan altyd as ek wegstap van die ontmoeting af, dan dink ek, "Shame, hierdie arme ou het my nou ontmoet." Want die probleem met as jy iemand ontmoet wat jy graag wil ontmoet, is jy het 100% jou eie hele eie prentjie van daai persoon wat daai persoon het geen idee wat dit is nie. En dis eintlik baie onregverdig om op hom te sit, hoorie, hy moet nou selfs wanneer jy hom net daar raakloop, moet hy perform. En ek het al 'n paar sulke ouens ontmoet wat ek regtig nou opgekyk het, maar nou weet ek, yes man, ek appreciate net hulle music en ek kan nie soveel op hulle sit nie. En ek dink ek het al baie mense wat my dalk wou ontmoet. Ek weet nie wat hulle dink nie, maar maybe het ek hulle self Dit was vir my 'n teleurstelling toe ek jou ontmoet. Ja, dit was 'n teleurstelling. Maar nou raak En dit beter. hierdie maak dit net erger en erger. Maak dit 100% erger. Maar dis 'n voorreg, dis 'n voorreg. Ek dink vir jonger mense wat dalk luister en ek dink mens hoef nie daai roete altyd te gaan van mense wil nou wysheid deel en so nie. Maar wat het jou in jou loopbaan tot 'n was daar vir jou 'n ding of dalk 'n ding of drie of is daar soos 'n motto of ietsie wat vir jou uitgestaan het om jou tipe van gegrond te hou? Want ek kyk na jou loopbaan en ek kyk na jou musiek nog altyd en ek het baie agterna voor, want ek dink of ek verbeel my, miskien is dit ook nou so geval, maar ek weet ook nie. Die kuns wat jy pleeg, die dinge wat jy aanpak, benewens die feit dat daar's 'n bietjie van 'n coolness aan dit wat lekker is, want dit voel vir my dis in jou gees en in die manier hoe jy die lewe dalk like seemingly aanpak. Maar was daar dinge wat jou gegrond gehou het? En neem in gedagte, ek bedoel, jy verander as 'n mens soos wat jy aangaan. En so verander jou musiek en so verander jou uitkyk op die lewe. So die mens byvoorbeeld met wie jy getrou het, is nie dieselfde mens en dis daai wonderlike ding van om iemand te ontmoet. Is daar dinge wat jou gegrond gehou het wat jy nog tot vandag? Kan sê dit was nog altyd daar. Dit was nog altyd die grondgedagte, die ding wat my geanker gehou het in nie net in my loopbaan nie, in my lewe. Ek dink daar is definitief, dis eintlik maar net een ding. Ek sal nie sommer baie dit sê op enige platforms of nou op 'n TV-program of so nie. Die pak ons Ja, maar ek is 'n Christen en vir my, vir enige jong persoon, as jy al jou paaie en jou planne na daai plek toe vat, dan of jy nou baie groot stages speel en of jy klein stages speel en of jy sukses het of nie sukses het nie, dan gaan jy gaan oukei wees. So ek dink daai is die een ding wat ek dink vir enige mens wat bestaan die wêreld en die lewe beter maak. Elvis Blue. Jan, dis my baie lekker met jou te gesels. Dankie, Leon. Ek wens ons kon wat ek wil eintlik nog vir jou Yes, ons sal nonsens kan praat vir dae, my. weer nooi. Ek gaan jou weer nooi. Nooi my weer. Ek gaan jou weer nooi. Dankie. Dankie vir jou tyd. Dankie dat ons bietjie net kon pak 'n bietjie af. Ja, Wees jy veilig. en jy ook.